Goeiemorgen. Welkom vanochtend in die huis van die Here, ook allemaal wat levendig inskakel of later naar dat nu opname gaan kijken. Dis goed, vanochtend. Ik praat in die week met iemand wat vir my sê, dis vir hulle moeilik in die winter in die kerk. Die kerk is koud. Sê, bring my kombersie saam. Jy is welkom. Ek sien jy het hom saam gebring. Bring jou kombersie saam as het koud is. En ek dink dit is soveel belangriker dat ons daarom juist die warmte moet beleef, nie? Die geestelike warmte, die broederlike, sisterlike warmte. Sodra jy met mekaar toe en sê vir die persoon langs jou, mag jy vanoggend warm voel in die huis van die Here. So 'n bietjie wyer as net jou eie gesin, sal ook goed wees. Kyk, is daarom een ding om in die somer 'n koue stort te hê, nee, maar as jy in die winter met load shedding in die stort klim en jou gesin het die warm water opgestort, is ons nou 'n ander storie, nee. Is ons nou glad nie lekker nie. Ons is besig met so 'n mini reeks en ek noem dit sommer so 'n bietjie hoekom wil ons 40 dae gebruik? Hoekom het ons jaarliks hierdie routine van 40 dae? En ons het verlede week begin en ek gebruik so 'n bietjie die voorbeeld van batterye sommer lekker praktiese beeld en die hoop is regtig is dat julle weer op 'n manier opgewonde sal raak oor 40 dae. Ons 40 dae begin 14 Augustus waar dit begin en dat ons dan werklik weer die gemeente kan aktiveer en die gang kan kry en dis die vier goed waarna ons kyk. Skus, ek was sommer net voor ek aangaan sê, welkom ook vir almal wat vanoggend die ouderlinge wat bevestig word vir hulle gesinne, ook besoekers wat by ons is, julle is almal baie welkom by ons en ons hoop dat julle werklik die Here sal beleef ook hier in ons geestelike huis. Nou ons reeks het ek verlede week gekyk na die eerste tema en gesê watter tipe battery is ons? Met ander woorde ons identiteit en ons het mekaar gesê dat die 40 dae help ons om weer ons identiteit te ontdek, te vind as gemeente. Vandag gaan ons 'n bietjie kyk na, maar hoe lyk die laai proses? Want ons moet as gemeente laai, ons kan nie net aangaan en aangaan en aangaan nie, jy moet daar fokus. En dan gaan Juri volgende week, gaan hy bietjie met ons gesels oor die wins van 'n vol battery, so as ons nou gelaai het, wat doen ons hiermee? Hoe gebruik ons dit? En na die laaste week gaan ek vinnig kyk oor, maar hoe kan ons die energie dinamies gebruik? Spanwerk, kerk, daai tipe goedjies. So verlede week het ons gepraat oor identiteit, het ek gesê dat 'n battery het 'n sekere vorm, hy het 'n sekere sterkte, hy pas in 'n sekere item, en as jy hom nie vir die regte ding gebruik nie, dan gaan hy nie werk nie. En net so het ons gemeente 'n bepaalde identiteit, ons eie identiteit, ons gaan nie 40 dae meer daaroor gesels, maar ons het ook vir mekaar gesê dat as Christene is daar so 'n paar goeders wat ons in gemeen het met mekaar, wat ons identiteit vorm. En wat ons as batterye saam het. Die eerste een was geweest dat ons is draers van hierdie ongelooflike groot geheim, die historiese gebruik van die vrou wat wil weet maar waaroor gaan Christendom en om vir te sê, ja, ek het hierdie ongelooflike geheim binne my en ek wil dit graag deel met jou. Want ons tweede gesê dat om hierdie geheim te dra is 'n voorreg. Dis nie omdat ek goed is nie, omdat ek spesiaal is nie, is omdat ek in genade leef. En dis die tweede ding wat ons as Christen gemeen het. Ons leef allemaal in genade as sondaars. Die derde een is dat ons is dienaars, nee, en ons leef met die bepaalde krag binne in ons, waar ons vandag bietjie meer gaan kyk. En daarom loop ek al buite en wil ek hierdie krag deel met allemaal wat rondom my is. Ek wil dit vrylik uitdeel aan die rondom my, en dat ons dan dit saam doen, nie net ek nie, maar dat ons hande vat as kerk. Dis deel van ons identiteit. Ons sit ook ver van mekaar af, maar ons is een. En in die 40 dae gaan ons dit vir mekaar sê, om die tafel, sit ons naby mekaar, by mekaar, as gemeente. En dan het ons gesê, en om dit te doen, om Christelike identiteit te dra, is soms moeilik, dit maak soms seer, soms moet ons die leiding dra, die punch vat. En ek het dan so opgesom om te sê, dat as kerk is ons begenadigde draers van die grootste geheim van alle tye, ons arbeid daarom met krag tot God se eer. En vandag gaan ons 'n bietjie verder hieroor gesels. Kom ons raak rustig voor die Here. Ons raak bewus van sy heilige teenwoordigheid, van Heilige Gees wat hier by ons is, van Christus se genade. En ons gaan dit doen deur sommer net te sit en hierdie volgende lied saam te sing, wees stil en weet ek is die Heer.
Ek spreek in wind en golwe bedaar. Ek sal ook jou getrou bewaar. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek ken jou pyn, jou donkerste nag. Ek is by jou, ek gee jou krag. Wees stil en weet, ek is die Heer. Kom bring na my jou kommer en vrees, en ek sal vir jou een toevlug wees. En in die laaste vers, wees stil en weet, ek is die Heer. Bly waak en bid, vol hart en geloof, ek is by jou, soos ek beloof. Kom ons bly net so sit, en dan sing ons hierdie prachtige woorde. Heere, verwelkom ons vanoggend uit die woorde van Klaagliedere 3. Dit is die troue liefde van die Heere, dat ons nie omgekom het nie. Ja, sy ontferming ken geen einde nie. Dis elke oggend weer nuut. Groot is u getrouheid. Die Heere se getrouheid is vanoggend ongelooflik groot. Mag jy dit beleef deur die kragtige werking van God ons Vader, Jesus Christus en die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan en dan groet ons die Heere terug en ons gaan dit doen deur drie liedere saam met mekaar te sing. Die eerste enetjie, die 209, Heer met my hele hart. Kom ons staan.
Hierdie laaste liedse tweede vers laat ons praat met allemaal om ons oor die hoop wat in ons leef. Dis onder andere waar ons 40 dae ook gaan, is om vir mense te sê, kom saam met ons, kom reis saam met ons oor die hoop, ooral wil ons dit dan ook vertel. Nou, een groot manier in die kerk ons traditioneel hier die hoop gedeel het en hier die liefde gedeel het, is deur ons kerkraadslede, deur ons ouderlinge en diakens en mense wat deel is van kommissies en bedienings. En vanoggend het ek die voorreg om twee kerkraadslede weer te bevestig. En dit is altyd vir my een wonderlike voorreg om dit te kan doen. En daarom wil ek vanoggend vra dat Junius Minnar en Marlo Lennox, dat julle asseblief voor sal kom staan, en dat ons gereed sal maak om julle ook te ontvang as lede van ons kerkraad. Hierdie vers wat ons gesing het van hierdie laaste lied, of die tweede laaste lied, hier staan ek voor u, net soos Jesaja, raak my nou aan met u heilige vuur, sodat ek ooral u liefde kan uitdra, hier is ek hier, jy kan my stuur. Hier is ek hier, jy kan my stuur. En dit is waar dit gaan om my ouderling in die diaken te wees, is om vir die Here te sê, hier is ek, stuur my, gebruik my. Natuurlijk gebruik die Here ons nie net as ouderlinge in die diakens by kerkraad, maar op 'n klomp ander maniere ook. Maar groot deel van ons kerklike traditie van die Bybel is die ambt van die ouderling in die diaken. Nou, ek wil soms so ietsie deel, oor wat my hart leef, en dit is dat, ek dink dat deel van ons identiteit, is krisis in die manier in die kerk, is dat ons te min sigbaarheid het, wanneer dit kom by leierskap, by communicatie, en daarom is die droom ook, dat ons op 'n manier meer mense betrokken kan kry, by die leierskap en by die communicatie. Ek onthou, toe ek 'n kind was, ek het dit al vertel, ons het hier in Bergstraat geblei, dan het ek en my pa in die aand, as hy van die werk af gekom het, dan moes hy gaan kollekteer het. Want ek saam met hom gestap, en het is by al die mense omgegaan, en mense se deure was oop, en was vriendelik, en daar was nie heinings gewees, en honde wat jy wil opvreet nie. Vandag is ouderling in die hakens hierdie goed moet doen, en sê hulle net, mense antwoord nie hulle foon, en nie, ons kom nie by die hekke, en nie, die honde vreet ons op, nie, ons voel amper soos boemelaars, wat die deurklokkie probeer druk, en nou, daar gebeur niks nie. Ons het nodig om trots terug te kry, vir die amp, van ouderling die haken, om weer vir mense te sê, dit is een voorreg. Dit is iets wat die Here van die begin af beplan het. As ons van die vroeë kerk, hoe die apostels by mekaar was en besef het, maar ons kort mense om ons te help, die werk raak te veel. Ek kan julle indink van ons vir op 'n storm kom en te sê, die werk raak te veel, ons kort nuwe mense. Dit is die droom, dit is die ideaal, dit is ons identiteit. En ons kan dit net doen wanneer die krag van God in ons woon. Wanneer die krag van die Gees in ons woon. Julle twee is nie meer spesiaal as enigiemand anders in die kerk nie. Ek sê dit nie oor julle twee nie. Maar wat in ons gebeur, is ons ontmoet God, die Gees is in ons. En dan begin die Gees te werk, en die Gees laat ons groei. En dan op 'n stadium kom ons op 'n punt waar ons sê, maar ek het so gegroei dat ek voel dat ek diensbaar is. Ek is nie spesiaal nie, ek is nie sonder foute nie. Ek seker, ons families kan allemaal getuig van ons foute. Dominee Kobus het vrijdag so mooi gesê by 'n begrafnis, het hy gesê, ek is seker, ek hou getuig, hy was 'n moeilike man ook gewees. En dis moet ons allemaal so. Maar iets daarvan om te weet, dat die Gees so in ons werk, en ons toer is, om uit te gaan en 'n verskil te maak waar ons ook al is. Maar Marlo, jy spesifiek gaan 'n verskil maak by die finansbediening, waar ons dit rarig ook brood nodig het, communicatie rondom dit enzovoorts. Junius, ek en jy het so'n bietjie gesels, dat jy uit die aard van jou beroep ook en jou kennisveld ook so'n bietjie gaan inskakel by die eiendomme, en vir ons daar gaan help rondom dit, vir Frikkie met hom handig gaan vat, Frikkie nie meer op sy eie is nie, wat hy mens het wat hom kan wonderlik kan help ook. Nou, daar is so'n paar goedkies rondom die amp, wat ek net vir julle wil lees, en dit is die roeping van die amp, en ons weet dat van die begin af, dat God mense as disippels geroep het. Daarom is julle disippels met 'n bepaalde opdrag. Jesus sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook, in Johannes 20 vers 21. Die ambt is deel van die gawes, die charismata van die kerk. En daarom glo ons dat die Gees vir julle bepaalde talente gee wat julle nou aanwend vir die kerk. Sy doel daarmee is om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en om die gemeente as liggaam van Christus op te bou. Om die gemeente as liggaam van Christus op te behuis die hoof. Ons leef na hom, ons streef na hom. Ons vind ons roeping in hom. Die vereistes in die amp, as ek hierdie goed altyd lees, dan krijg ek so koue rillings, want dan denk ek,
jy gemin van ons is maar waardig om hier te staan, maar ons hoor dit en ons streef eraan, en daarom lees ek dit, uit die Bybel is dit duidelik dat 'n ambtsdrager bekend moet wees as iemand met 'n lewende geloof, iemand met 'n begeerte om vir die Here te werk, wat bekwaam is om te leer en gewillig is om daarvoor toegerus te word. Verder moet 'n ambtsdrager 'n hoë sedelike lewenspel handhaaf en in alle opsigte betroubaar wees. Nou Marley, jy is nog nuut in ons gemeente, jy is lank in die gemeenskap, maar ek dink nie noodwendig so baie mense ken jou dalk in die gemeente nie, maar dis belangrik om dan ook te sê dat jy kom uit Saldanha uit, jy het gevrys, jy was daar op die kerkraad gewees, en dat jy baie ervaring het op die kerkraad struktuur, en dat ons daar ook opgewonde is oor die bydra wat jy kan lever. En Junie is vir jou dieselfde, jy is al geruime tyd in die gemeente, jy en Celeste, en ons het jou dop gehou, en ons het heel in die verlede genader, wat jy gesê het, geen nog so bietjie tyd, en ons glo dat jy ook enorme verskil gaan maak op die kerkraad saam met ons. En daarom glo ons dat hierdie ook op julle lewens van toepassing is, deel is van julle identiteit. Die kerkraad het hier aankondiging bekend gemaak wie tot hierdie ambt verkies is. Aangesien daar geen wettige beswaar ingekom het nie, aanvaar die kerkraad die goedkeuring van die gemeente en gaan ons nou voort met hierdie bevestiging. Hier is my kinders vandag in die kerk. Daar kyk al by die huis ook. Meloan, Elma, die res wat hy is, is net Loan die en, o, hier is nog maaikies, ja. Kyk op na jou papa. Kyk op na die ooms en sê, ek wil eendag ook die ouderling en die diaken in die kerk wees. Ek sien uit daarna. Julle twee is ouderlinge, julle dra daarom besondere sin die verantwoordelikheid vir die geestelike versorging van lidmate in ons gemeente. Julle moet toesien dat die gemeentelede hulle belydenis en lewenswandel gedra soos lewende lidmate van die kerk van Christus. Volgens die voorbeeld van Christus moet julle julle herderlike taak dienend uitvoer, deur voorbidding, huisbesoek, siekbesoek, wat nie noodwendig deel van julle taak is nie, maar het bly deel van ons groter taak, moet julle lidmate bystaan, vertroos en in hulle geloof versterk. Want ons natuurlik ook die opdrag om waar mense so 'n bietjie afdwaal, hulle nader te roep en te sê, kom terug, en ek dink na COVID is het soveel belangriker dat ons vir 'n klomp mense moet sê, kom terug, die maskers is weg, is veilig. Dis lekker hierso. Dan werk met ywer en oorgawe mee aan die uitbreiding van die koninkryk van God. Nou ek wil dan vir julle elkeen die volgende vraag vra en vra dat julle dan ook hardop ja sal antwoord op dit. Maar voor ek dit doen, wil ek eers vir ons gebed doen en net vir die Here vra dat hy in hierdie oomblik ook vir julle daai rustigheid en kalmte en vrede sal kom gee. Here Jesus, baie, baie dankie dat ons kan stil wees in die huis en dat ons dit kan doen in hierdie oomblik waar ons nou besig is met die bevestiging van ouderlinge. Van die begin af het u self mense geroep. Ja, u Christus het besef dat een persoon nie die taak sal kan doen nie. 'N menigte is nodig en uit hulle uit is die kerk gebore waarvan ons vandag familie is. Vandag word Marlo en Junius as familie van hierdie kerk net in 'n bepaalde leierskapsposisie beroep, bevestig. En daar is ons baie opgewonde. Mag almal wat na hulle kyk, sien hoe lief hulle vir u is, sien hoe lief hulle vir die kerk is, sien hoe baie hulle omgee vir u koninkryk. En mag ander mense ook geïnspireer word deur hulle voorbeeld. Heer, ek wil werklik om bid vir hulle beplanning rondom hulle betrokkenheid by die kerk, die impak op hulle werk, die impak op hulle gesinne, hulle familie, hulle persoonlike tyd, mag hulle alles gebalanseer kry, en mag ons ook as kerk vir hulle die ruimte gee, om waarlike impak te maak, om hulle stempel op 'n manier te kom neersit. Mag ons mekaar respekteer in hierdie tyd wat voorlê. Mag ons saam arbei tot die opbou van die koninkryk. Heilige Gees, wil u nou vir hulle die versekering kom gee, van hierdie vraag waarop hulle gaan antwoord. Ons bid dit in u naam alleen. Amen. Is jy daarvan oortuig, Marlo en Junius, dat God self jou deur sy gemeente tot hierdie besondere diens geroep het? Aanvaar jy die Oue en Nuwe Testament as die enigste onfeilbare woord van God en as die volkome leer van die verlossing en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is? Beloof jy om jou amp soos het aan jou voorgehou is volgens hierdie leer getrou te vervul.
Aanvaar jy dat jou medegelowiges die verantwoordelijkheid het om jou te help om op die regte pad te bly. Maar jy antwoord? Ja. Julius? Ja. Dis wonderlik. Welkom by die kerkraad. Dis vir my lekker om te weet dat ek saam met julle gaan kan werk ook vir my en Johan, vir Yuri wat ook hier is en al die ander kerkraadslede. En op daai noot wil ek sommer vra, ek het dit aan die voor die tyd met julle gereël nie. Maar as daar kerkraadslede in die kerk is vanoggend en jy is nie te skaam nie, kom saam met my vorentoe asseblief. Laat ons vir hulle lekker geluk aan sê, kan welkom sê in die familie, dat die mense ook sommer kan sien wie is die kerkraad op die stadium. Ek dink nie mense is altyd bewus van wie is ons kerkraad nie. So ek sien hier is 'n paar kerkraadslede. En kom ons gaan ondertoe, sê ons vir hulle geluk en dan gaan ons as gemeente vir hulle sing, laat Heer die seën oral daal. Voor ons dit doen, wil ek net hierdie stukkie vir julle lees. Wees getrou in julle dienswerk, wees goeie voorgangers vir die hele gemeente. En gemeente, ontvang hierdie kerkraadslede as gestuurdes van die Here en bid vir hulle. Werk met hulle saam, want die werk wat aan hulle opgedra is, bly steeds ook julle taak. Wees gewillig en blymoedig in die uitleef van julle verantwoordelikhede. Stel julle self beskikbaar om toegerus te word as profete, priesters en konings in diens van Christus, Jesus ons Here. Kom ons kerkraadslede vorentoe asseblief. Julle kom of hulle geluk sê, welkom sê. Baie geluk, baie welkom, dankie. Marlo, dankie. Ek wil vraag, kom ons staan sommer net so, die kerkraadslede, red ek maar sit, sê wel, ons nie vir hulle sing, jy hoef nie hard te sing nie. Ek het nou geweet, ek gaan op die spot sit, excuse daar. Kyk, kom ons staan en dan as jy gemakkelijk is, steek so my hand uit na hulle toe en ons sien, spreek nie die sien van die Here oor hulle uit. Dink om vandag die kerse aan te steek vir die bevestiging van die twee kerkraadslede hier by ons en vir die rest van die diens en sommer vir die Here dankie vir hierdie voorreg ook. Ons lees vanoggend saam uit Efesiërs 1 daarvan vers 15 af tot 23. Ons het verlede week uit Efesiërs 3 uitgelees. Dit is sommer heel toevallig, ek is nie noodwendig besig met die Efesiërs nie, maar ek dink die Efesiërs is toch so een gepast boek wat ons so wonderlik help op verskeie maniere. Ek wil net gou self daar uitkom. Kom ons vra vir die Here dat hy sy woord vir ons sal oopbreek. Kom ons bid saam. Ja Vader, die opskrif van hierdie gedeelte is Paulus' gebed en daarom bid ons nou saam as afstammelinge van Paulus, as deel van die eerste apostels, mag ons ook vandag hoor wat u deur hom vir ons wil kom sê, mag ons iets beleef van die krag waaroor hy praat wat in ons is, mag ons iets beleef van ons geestes oor wat oopgaan, en mag ons iets ervaar van u heerlikheid wat hy in hierdie eredienst by ons is, maar ook by ons is wanneer ons hier weggaan vandag. U ken ons as mens, u weet dat ons maar baie keer sit met 'n bietjie skuldgevoel, goedjies wat ons pla, dinge wat nie vir ons lekker is nie, wil jy, ons kom verlos van daai goed, sodat ons sommer net werklik na u kan luister, sonder die gevoel dat ons nie goed genoeg is nie. Ons is goed genoeg deur die geheim wat ons binnen ons dra.
En mag ons dit vandag glo en weet. Amen. Daarom, vanuit ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus, en van julle liefde vir al die medegelowiges, hou ek ook nie op om God vir julle te dank nie. Wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, die sy gees aan julle wysheid gee en hom so aan julle openbaar dat julle hom werklik kan ken. Ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou en wat rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in die wat glo. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit dood opgewek en hom in die hemel aan die regterhand laat sit het. Hoog by elke mag en gesag, elke krag en heerskappy en waar daar ook al sprake van mag wees, nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. Ja, aan hom het God alles onderwerp, hom bo alles verhef en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom wat alles en almal vervul. Ons lees net tot sover. Verlede week het ons gepraat oor identiteit en Luan het my gehelp om te probeer kyk watse batterye pas in watter instrument wat ek hiervoor gehad het en ek wil vinnig vra dat Luan weer vorentoe sal kom. Ek moet daarom ook vir die kinders ietsie doen, die gesinne wat ek dalk later na dit kyk en jy gaan my vandag help dat al hierdie groot mense mooi kan verstaan wat nou hier aan die gang is, nee. Nou jy my gewee help, ek het nou 'n paar ander goedjies vandag. Ek het die karretjie gebring. En jy gaan my vinnig help. Ek wonder Laurens, gaan jy my ook gekom help? Kom gop. Want die is nou baie goedjies. Kyk, Luan, begin jy so lank, en kyk jy of jy hierdie dingse batterye kan insit. Soos nou die regte batterye het ons gesien, pas nou by. Hierdie dingetjie, kyk of jy raai ingesit kan kry. Laurens, kyk of jy vir ons hierdie ingesit kan kry. Of sy? Kom ons reg daar. Oké, okay, en papa moet ons altyd alles doen. Ek moet nie weet om batterye in te sit nie. En ek gaan nou sommer hierdie enetjie vinnig insit, net terwille van die tyd. Jy het ingekry, Loan. Oké, okay, jy het daar ingekry. Sit hom gou vir ons aan. Terwyl jy daar speel met dit, werk dit? Werk hy nie? Jou karretjie? Het jy hom nou weer gebreek? Wys vir die mense of hy werk. Niks werk nie. Ok, kom ons probeer hierdie ene. Kyk gou hierdie foon het ek aan mekaar gesit. Kyk gou vir jou mama kan bel. Ken jy haar nommer? Kyk gou vir haar kan bel. Ek hoop my foon is aan in die kerkie. Werk hy? Gebeur daar iets? Niksie. Ok. So Luan se karretjie is stikkend, die foon is stikkend, daai liggie is stikkend, hierdie een moet daarom seker werk, verseker, hierdie is daarom 'n nuwe ding. Werk hy? Nou wat dink julle is die verkeerde batterye? Is daai batterye reg? Dit pas dan in dit. Dit maak nie saak of dit swart en oranje is nie, dieselfde tipe batterye. Hulle sê, is te koud vir die goed om te werk. Nee, is dit stikkend. Nou, wat doen 'n batterij vir hierdie ding? Wat gee dit vir hom? Krag. Okay? Elektrisiteit gee dit vir hom. Nou, wat denk julle kan dalk fout wees met die batterij, dat maak dat hierdie goed nie wil werk nie? Die batterij is pap. Daar is niks in die batterij nie. Nou, ons het verlede week gesê dat ons met die regte batterij by die regte ding sit, en vandag sien ons, maar dit help nie die regte batterij by die regte ding, maar die batterij is pap nie. Want dan kan dit nie? Werk nie. Julle twee het gisteraand, ons daar by hulle gekeier, terwyl hulle twee gaan bad, moet ons die badwater koud, nee. Toe moet papa eerst die geyser aansit. Nou kom jy die geyser nie gewerk voor die tyd nie. Ja, maar hoekom was die water nie warm? Die geyser het nie krag gehad nie.
Maar ons die krag aangesit het, en toe die geyser krag, en toe kan hy die water warm maak, dat jylle kon bad. En weet jylle, allemaal met ons is dit precies diezelfde. Dit help nie ons het die identiteit as gemeente, as kinders van God, maar ons batterijen is pap nie. Ons moet laai, ons moet krag hê. Weet jy wat die krag is van Jesus wat in ons bly? Wie is dit? Die? Die Heilige Gees, baie mooi. Die Heilige Gees woon binnen ons, die Heilige Gees maak ons verskrikkelijk sterk. Paulus sê vir ons, dit maak ons sterk as die Hulk. Nee? Is die sterkste batterij waar ooit kan wees, die sterker is die son. So groot is die Heilige Gees wat binnen ons bly. En daarom moet ons altyd sorg dat ons batterijkies gelaai word. En vandag gaan ons sommer in die kerk kyk hoe die batterijen gelaai kan word, en jylle moet dan mooi onthou ook later. Okay, die goed is nie stikkend nie, die batterij is nie pap. Ons moet dit nie gaan charge. Jylle kan maar gaan sit, baie dankie. Geliefdes, ons batterij is soms net pap. Deel van die probleem. Ek denk deel van die probleem in die kerk. En vandag gaan ons soms een bykie verder daar oor gesels. Nou, ek wil soms aangaan na ons volgende skuifje toe. En dan so bykie praat net oor die vlakke van moegheid wat ons beleef. Want, kom ons wees eerlijk met mekaar. Ons is soms net moeg. Wieveel was nog nooit moeg in jylle levens nie? Dan wil ek graag jylle dieet of jylle kussing of whatever hee. Want ons allemaal raak moeg. Ek denk selfs as jy pensioen is, raak jy soms moeg, nie? As ek na my ma luister, dan klink het of sy altyd moeg is. Ek moet nie vir my ma sê nie, maar klink of sy altyd moeg is. Altyd op pad iewers heen, altyd goed om te doen. Ons raak moeg. Ons raak moeg op 'n fysische vlak. En geloof my, ons sien baie in die kerk. Mense wat moeg is. Dan probeer ek so 'n bietjie harder praat. Nee, Juri, soms, sien jy dit ook soms, of is dit net ek? Ons moeg. En as ons fysies moeg is, dan kan ons net gaan slaap. Ons kan sommer net gaan rus. Ek is moeg, want ek het in die tuin gewerk. Ek is moeg, lang dag by die werk. Ek is moeg van die kwartaalse eksamens. Die kinders by die huis, ek kan nie nou iets doen nie, ek is moeg. Ek sal het later doen. As ons siek is, wat COVID in ons gedoen het, ons het nie krag nie, ons het nie energie nie, ons het fysies nie iets om te doen nie. Mense wat deur behandeling gaan, kankerbehandeling, hulle het nie die fysiese krag om aan te kan gaan nie. En baie keer, as jy fysies moeg is, is rus werd het. Nee, jy rus bykie, dan voel jy beter en jy kan weer aangaan. Slaap is goed vir jou. Slaap help. Behalwe vir kinders by die huis. Hulle, of hulle geslaap het of nie, hulle sukkel nog steeds om die huistake te doen. Die tweede vlak van moegheid, is emosionele moegheid. Ek het verlede week, of so 3 weke terug, het ons 'n boodskap gehad oor Elia sy uitbranding. Oor sy emosionele moegheid. Daai gevoel van, shoo, dis net te veel. Ek kan nie meer nie. Baie mens beskryf dit as daai donkerte, die donker hond wat jou jaag. Baie mens het getuig na die tyd dat hulle dink dat hulle wel lei aan uitbranding, en dat hulle sukkel met dit. Dat hulle stoei met dit. En wat baie keer gebeur, hierdie goed is baie keer 'n bose siklus. Want jy het fysiese moegheid, en die fysische moegheid hou aan en aan en aan, en op een stadium dan raak jy emotioneel so uitgeput, dat het eindelijk net erger en erger word. En baie keer kan goeie rus, medische hulp, gesprekke met mense, vriende wat jou ondersteun, kan jou help om deur hierdie emotionele moegheid te kom. Maar dan in die ander kant, is daar een type moegheid wat vir ons as christene waarschijnlijk die gevaarlikste moegheid is wat ons kan kry. Geestelike moegheid. Een gevoel van moegheid waar ons sê dat ek sukkel om te bid. Ek sukkel om Bybel te lees en die Here te ervaar. Ek sukkel om te glo, ek sukkel om te vertrou. Ek sukkel om die Here se hand te sien in my lewe. My geestelike battery is pap. Die Heilige Gees is nêrens in my lewe te sien, nêrens sigbaar in my lewe nie.
Beleef jy dit rondom mense? Ek dink ons sien dit die laaste 20 jaar in die kerk, dat al hoe meer mense geestelik moeg raak en dan later eintlik opgee op geestelike moegheid. Dat hulle dit amper heeltemal afskryf. Heeltemal na ander goed begin soek om hulle self te laai, om aan te gaan, om emosioneel aan te gaan, om fisies aan te gaan. Die kerk is nie meer vir hulle plek waar hulle voel, hulle kry geestelike krag om die ander goeders te kan doen nie. Die kerk het sy impak verloor. En dit, vriende, is een van die groot doel van ons 40 dae. Is om weer in te prop by die Heilige Gees. Is om weer in te skakel en te vra, laai ons sodat ons nuwe energie kan kry vir dit wat vir u vir ons roep. Om in te prop by die grootste bron van alle krag wat daar is, by die Here. Die herlaai proses is ontsaglik belangrik vir Christene. Maar ongelukkig is dit so dat daar verskillende maniere is om te laai. En ek wil so 'n paar voorbeelde net noem. Ek dink dat daar 'n manier van herlaai is wat toksies is vir ons. Hier is 'n woord wat ek by jou geleer het. Iets is toksies. Dis nie goed vir ons nie. En tog is dit iets wat so baie mense vandag doen. Dis amper die grootste manier van herlaai. En met toksies verwys ek spesifiek na goed soos drank. Maar wat is drank en oorbruik drank anders as om my emosionele moegheid te probeer wegkry, om weg te kruip, om weg te hardloop. Ek gryp na die bottel want ek sien die kans vir dit wat voor my lê nie. Op 'n erger vlak iets soos dwelms. Onvanpaste partytjies. Ek is so moeg en dik vir die lewe, ek wil net by mense kom wat soos ek voel. En vir 'n oomblik in daai atmosfeer voel ek weer asof ek sterk is. Want môreoggend stap ek uit en my battery is maar net weer pap. Alles deel van 'n illusie. Losbandigheid. Ek is moeg in my huwelik. En vir 'n oomblik lyk dit of ek kan gaan herlaai op 'n ander plek. En vir 'n oomblik voel dit goed en na die tyd is ek maar net terug op een plek waar ek so skuldig en so depressief en so alleen voel. Hier is nou dalk onvanpaste goed, maar a silent killer, soos wat hulle sê, is iets soos pornografie. Een enorme probleem in vandagse tyd, een toksiese herlaaimiddel. En dan een wat baie van ons maar onskuldig is, is geldgierigheid. As ek net meer van hierdie goed kan kry, dan sal ek beter voel. Sal ek meer energie kry. Ek dink nie hierdie is 'n vlak waar ons wil herlaai nie. Die volgende vlak is ook half in 'n manier gevaarlik. En dit is hierdie wêreldse gewoontes waar ons vashou. En ek is self skuldig aan baie van hierdie tipe goeders. En dis nie verkeerd nie, tensy dit in oormaat verkeerd is. As dit die enigste manier is hoe jy oorlaai. Sosiale media, wat doen ons as ons oomblik het om te rus? Gryp my foon, klim op Facebook, ek klim op WhatsApp, ek klim op e-mails. Ek is heeltyd besig net om my denke stil te kry en net om aan te kan gaan. Televisie, TV games, en net onder kinders nie, onder groot mense, onder groot mans, wat ure en ure spandeer voor die televisie. Ongesonde eetgewoontes. My vrou sê ek is 'n emotional eater. As dit moeilik met my gaan, as ek moeg is, dan eet ek. In plaas van om te dink oor my emosies. En dan iets wat so baie mense ook doen is om weg te kruip. Om hulle self te isoleer. Wat is fout om myself te isoleer, kan ek vra. Om in my huis myself toe te sluit en weg te kruip vir die wêreld. Baie, baie meer is wat jy dink. Dis gevaarlik. Die derde een, manier ons laai stokperkies, en hier begin het beter te raak, nie? Hier begin goeie gewoontes raak. Goed wat ons vir mense sê, as jy moeg is, as jy depressief is, begin hierdie type goed te doen, kryf jou stokperkie, gaan speel golf, gaan stap, ry 4x4, doen naaldwerk, lees, oefen. Maar ook
nie in oormaat nie, want dan kan hierdie goeders ook gevaarlik raak. As ek so myself vastkyk en oefen, en ek skeep alle ander goeders af, dan herlaai ek ook nie rarig nie. Dan kryp ek ook weg, dan kryp ek ook dikwels weg. Een balans in hierdie type goeders, hierdie goeie gewoontes. En dis goed wat ons in die gemeente vele probeer aanmoedig, die goed soos belangegroepe, wat ons vir mense sê, as jy hou van stap, kom stap saam met ander mense, as jy lief is vir natuur en rommel optel, kom tel rommel op. As jy lief is vir tuin maak, kom doen het saam as gemeente, as jy lief is vir fliek kyk, gaan kyk fliek by mense. Raak deel van 'n omgeegroep, want ons braai saam, ons kuier saam, ons eet saam, dis goeie gewoontes, waar jy begin om, op wêreldse maniere, te herlaai. En dan die tweede, laaste een is verhoudings. Goeie, positieve verhoudings. My man, my vrou, my kinders, my ouers, mense met wie ek kan gaan sit en gesels, met wie ek 'n wynkie kan deel, met wie ek 'n koffie kan deel, net kan sê, dis so ek voel, ek is moeg. Ondersteun my, bid vir my. Ons omgeegroepe. Dis ons saglike belangrike gewoontes. Ons hamer nie op omgeegroepe, omdat ons dink dat hierdie resep is wat gaan werk, nie. Ons hamer op dit, omdat dit is hoe God ons aan mekaar wil bind om te herlaai, binne in gesonde, goeie verhoudings. En dan die laaste een, en dis een waarby ek graag vir uitkom, en dis waar die teks ons na toe lei. En dis die een waar ons waarskynlik die meeste sukkel, vooral wanneer ons geestelik moeg is, is wat Paulus vir ons sê, om geestelik te herlaai die Heilige Gees wat in ons woon. Die geestelik te laai die Gees wat in ons woon. Kyk hierdie 5 vlakke. Waar herlaai jy? Waar is die meeste van jou tyd? Wat skeep vir jy die meeste af? Kom ons hoor by Paulus, hoe lyk hierdie geestelike herlaai? Efesiërs 1 help ons hiermee. Die heel eerste ding wat Paulus vir ons sê, en ek gaan so'n bietjie opgewonde raak oor hierdie een, want het is so ongelooflik en ons mis dit so. As Paulus sê vir ons, dat binnen in julle, binnen in my en binnen in jou, is die grootste krag van alle tye. Die Grieks kan mens vertaal deur die woord potensiaal. Nou, as jy 'n groot stel batterye in jou huis sit, met groot inverter, dan is die potensiaal om jou hele huis aan die gang te hou groot. Die geese potensiaal in ons is so groot, dat ons dit nie kan begryp nie, dat ons dit nie kan verstaan nie, dat dit ons soms bang maak. Paulus sê vir ons, raak opgewonde hieroor. Want die gees kan so groot impak in jou lewe maak. Die Engelse beskryf dit as extreme. Dis 'n oordrewe trap van krag wat in ons bly. En dan verduidelik Paulus 'n bietjie hierdie krag. Dan sê hy, hierdie krag is groter as die sonde waarin jy vaskyk. Hierdie krag is groter as selfs die dood, wat hierdie krag het vir Christus uit die dood uit opgewek. Hierdie krag is groter as enige mag in hierdie wêreld. Groter as die duivel, groter as Putin, groter as jou ekonomiese uitdagings. Nie net in hierdie wêreld nie, maar ook in die bedeling wat sal kom. Retief Burger het so pragtige liedjie wat hy sê, dieselfde krag wat in my leef, het vir Christus uit die dood uit laat opstaan. Dink net vir oomblik oor dit. Daai klein probleempie wat jy het, as die Heilige Gees vir Jesus uit die dood kan laat opstaan, wat kan ek jy doen aan die klein probleempie wat jy het nie? Ons het hier die enorme krag binnen ons. En dit help ons om volgens Paulus met 'n roeping te leef. God se heerlikheid. Wat is hierdie roeping? Ons het verlede week oorna gekyk. Die krag maak van jou, dat jy 'n erfporsie het. Dit gaan nou oor om te sê, dit is nie net in hierdie wêreld wat hierdie kragie is, maar wanneer ek vashou aan dit, dan kry ek hierdie ontzaglike toegang tot God se grootheid, tot sy heerlikheid. Geliefdes, daar's geen groter krag, wanneer jy geestelik af is, as om 'n doel te kry nie.
As jy skrywer vat, as hy begin skryf, en hy weet nie wat sy thema is nie, hy weet nie wat sy doel is nie, dan skryf hy net doelloos. Maar as 'n skrywer weet wat hy wil doen, as hy weet waarna hy op pad is, dan kan hy aanhou en aanhou skryf. En dieselfde met my en jou. As ons doelloos deur die lewe gaan, as ons doelloos omgaan met ons geloof, dan voel ons baie keer asof ons niks bereik nie. Maar wat Paulus hier vir ons sê, as jy die krag binne jou gebruik om op te kyk en die heerlikheid van God te sien en dit jou roeping is, dan gaan jy verby al hierdie ander wêreldse probleme kan kyk. Jy gaan kan volhard. Die derde een wat Paulus ons hiermee help is om te sê dat ons met 'n dankbaarheid in ons moet leef. Waarvoor? Vir geloof. Ons het al baie hieroor gepreek. Ons 40 dae verlede jare daar gegaan om positief te wees, om dankbaar te wees, om vas te kyk in die liefde van God. Ons is so geneig om in die probleme vas te kyk waar ons oorweldig word. En al die goed wat ons energie dreineer. Dat ons die oorweldigende krag wat in ons is mis. Geliefdes, al jou probleme het nie eers die potensiaal om 1% van jou geestelike battery te onttrek as jy waarlik by die Here se voete sit nie. En dis die ideaal. Ek dink een van ons kry dit reg hier. Maar dis die ideaal, dis wat Paulus vir ons hier sê. En daarvoor moet ons dankbaar wees oor dit. Die vierde een, wanneer die Gees in ons is, dan gaan ons geeste so oop. Maar kyk ons verby al hierdie wêreldse toksiese hulpmiddels en ons sien die ware groot prentjie. En jy kan nie vandag hier uitstap sonder om die groot prentjie raak te sien nie. Paulus sê vir ons, hoe meer ons die Here leer ken, hoe meer die Gees in ons werk, hoe dieper ons insig en kennis van die Here is, hoe makkeliker sal dit van ons wees om in die moeilike tye ons oog op die bal te hou. Op die groter doel. En dan die laaste een, wat hy vir ons sê is, die Gees kom tot werking in ons die krag wanneer ons bid vir mekaar. As ek moeg is, en al net kan vir my bid, dan tree sy in vir my. Dan vra sy die Here om vir my krag te gee wanneer ek swak is. En dis precies wat Paulus in die hele gedeelte doen, is gebed vir meer gelowiges is, dat hulle oog kan oopgaan, dat hulle die groot prentjie kan sien, dat hulle kan verstaan hoe wonderlik die krag is wat in hulle is. Dat hulle sal ophou moedeloos wees, dat hulle sal kan opstaan en aangaan. Vir altyd. In ons 40 dae wil ons veral fokus op hierdie drie goed. Hierdie drie maniere van laai. Die geestelike groei, die Heilige Gees, die krag wat in ons woon, die verhoudings onder mekaar, en dan die stokperkies wat ons mee besig is, die gewoontes wat ons aanleer en wat ons inoefen. En ons wil vir jou vra om dit vir ander mense te gaan vertel, om vir hulle uit te nooi en vir hulle te sê, commit jouself, kom raak deel van hierdie familie, kom sit aan die tafel, kom herlaai jouself, hou op om vas te kyk in hierdie wêreldse maniere van laai, want jy gaan aanhou moeg wees. Jesus sê vir die Samaritaanse vrou, eet van my en jy sal nooit weer honger kry nie. Drink van my en jy sal nooit weer dors hê nie. Dis wat dit beteken om by die Here te laai. Vier baie, baie praktiese maniere. En hiermee wil ek graag afsluit. Ek het dit raak gelees op 'n plek en het sê, dat weet hoe sterk die krag is wat in jou woon. Moenie daarin twyfel nie. Weet, jy word geliefd. In die Engels het die ou gesê, know that you are loved. Groei in kennis oor God, sodat jou geestesoë sal oopgaan. Verbind jou aan ander mense. Jy kan nie op jou eie groei as gelowige nie. Jy kan, maar jy gaan stagneer. Jy gaan iewers lui word. En dan die laaste een,
wat so mooi in Engels is, receive power and share power. Ontvang dit, maar deel dit ook aan ander mense. Mag jy werklik kies vandag om in jou uitdagings, in jou moegheid, jou fysische, jou geestelike, jou emosionele moegheid, geestelik te herlaai, deur goeie gewoontes aan te leer, sodat jy kan aanhou. Die oog gefokus op Christus, die ware heerlikheid wat vir ons wag. Mag God se gees in jou werk. Amen. Kom ons bid saam. Vader, ons lewens word ontwrig deur load shedding. En ons kom op baie, baie praktiese manier agter hoe ons fysische krag nodig het om aan te kan gaan. As die batterye by die huis pap is, raak ons moeg, moedeloos en geïrriteerd. En hoeveel te meer dan nie so met ons emotionele en fysische en geestelike batterye nie. Mag ons vandag die grootste geheim van alles hoor, en dit is dat ons fysische en emotionele krag afhang van hoe sterk ons geestelike batterye gelaai is. As ons geestelik onsself oopmaak vir u impak, dan vestig u 'n potensiaal in ons wat sterker is as enigiets wat die wêreld vir ons kan bied. Ons het die wêreld se goed nodig, Here. Ons kort die kos en alles. Maar wil U vir ons anders maak? Wil U vir ons Christene maak? Disippels. Ons wil bid vir ons gemeentelede wat op vakansie is dalk, Here, wat dalk net bietjie rus op die stadium, vir mense wat siek is. Mag ons hierdie vakansietyd ook gebruik om werklik fisies en emosioneel te herlaai. Maar mag ons dan terugkom in die nuwe kwartaal en gefokus aansit aan die tafel en vir mekaar vra, hoe laai ons nuut? Hoe herfokus ons na COVID? Hoe tel ons die balle weer op? Hoe hou ons die toue by mekaar? Nie ter wille van onsself nie, maar ter wille van u koninkryk. Ons wil kom bid vir gemeentelede wat siek is. U ken vir hulle. Ons wil kom bid vir gemeentelede wat hierdie week afgesterf het, vir die familie van Tannie Bubbles. Ons wil kom bid vir families wat swaar kry, wat sonder werk sit, wat uitdagings het. Vir mense wat môre werk toe moet gaan en regtig moeg is, Here. Wat nie kans het nie, wat uitgebrand is, wat plat is. Wil U vir hulle 'n groter doel gee en mag hulle daaraan vashou. Mag hulle in oomblikke van irritasie, wanneer hulle dit wil verloor, net beleef hoe u krag vir hulle kom rustig en kalm maak, sodat hulle kan opstaan en aangaan. Dankie vir die reenseisoen so ver, ons wil aanhou bid vir die oeste, ons weet hoe belangrik het is, die seisoen, die vissermanne vir almal, Here, in ons omgewing en gemeenskap. Ons bid dit alles in u groot en heilige naam. Amen. Ons het net een of twee afkondigings, dit gaan maar net oor die kollekte by die deure. Vandag gaan vir Herberg Kinderhuis, as jy daar by wil inhaak, en dan volgende week gaan dit vir die Hoop en Versoeningstrust. Die rest van die goed kan jy maar daar op die afkondigings lees, is baie verkorte weergawe, sommer net weens die vakansie dan nou ook. Ons gaan afsluit ons erediens en ons gaan sing ons laaste lied saam met mekaar, Vader, ons eer U, ons loof U, ons aanbid U, U wat heel die skepping onderhou. U gee son en reën, ons ontvang U seën, heel die skepping wentel om U trou. Kom ons staan en sluit ons erediens af.
Vriende, broers en sisters, dis regtig my gebed dat jy vandag sal besef hoe groot Christus se krag is wat in jou leef. Moet dit nie onderskat nie. En mag jy dit gaan leef daar buite, net omdat die liefde van God en die genade van Jesus Christus en die werking van die Gees self by jou is. Amen.